Sal jy my arm vashou, my kop wil verdwaal. Gee my rigting en leiding, voor die Here my kom haal. Sit jou arms om my, dat daar die vreugde. Hartlike hallo liewe Kempton Kruiner, wat 'n ongelooflike voorreg vir my om weer saam met jou te kan kuier. Ek kan nie vir jou sê goeiemôre of goeiemiddag of goeienaand nie, want ek weet nie wanneer jy hierdie kyk nie, so dis nie belangrik nie. Daarom die hartlike hallo van my kant af, ek speel dit veilig. En ook waar jy dit kyk, weet ek nog minder. Maar geniet dit, maak jouself baie gemaklik. Ons is besig hierdie kwartaal om te gesels oor vuur en ons is besig om te gesels oor lig en die simboliek daarvan en hoe dit gebruik word in die Bybel. En vandag se tema is geen uitsondering. Dit haak aan by hierdie breë kwartaal tema van vuur en van lig. Ek vra 'n vraag. Die tema is eintlik jou lig onder die maatemmer, maar ek het besluit ek wil dit 'n vraag maak. Jou lig onder die maatemmer? Hoe is dit moontlik dat jy jou lig onder die maatemmer sit? Terwyl jou lig, waarvoor is 'n lig gemaak? 'n lig is gemaak om te skyn in die donker. 'n lig is gemaak om lig te gee in die donker. 'n lig is gemaak om duisternis te verdryf. So daarom die vraag, jou lig onder die maatemmer? Maar kom ek begin by die begin. Ek dink dit is verskriklik belangrik dat ons regtig by die begin sal begin rondom lig. Johannes 8 vers 12. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, en hierdie is my verskriklik belangrik, hierdie eerste sinnetjie, want dit sê onmiddellik vir jou, en vir my, die konteks waarbinne hierdie gebeur. Jesus praat, Jesus het 'n gehoor, en hy praat direk met hulle. So hy word nie hier aangehaal, dis nie 'n Johannes of 'n Matteus of 'n Markus wat praat oor Jesus nie, dis Jesus self aan die woord. Hy sê, ek is die lig vir die wêreld. So daar kan geen misverstand wees oor lig en die oorsprong van lig in Bybelse konteks nie. Jesus Christus is die lig. Dit kom uit sy eie mond, hy sê dit self, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. En hier wil ek weer twee woorde beklemtoon. Die woorde nooit, sal nooit in die duisternis lewe nie. Duisternis gaan jou nooit bedreig nie, as jy Jesus volg nie, so dit het alles met geloof te doen, met volgelingskap, met disipelskap, met stap agter Jesus aan, en lig gee lewe. Lig gee lewe. En wie gee lewe? Wie is die weg, die waarheid en die lewe? Dis Jesus, die lig. Dit is vir my verskriklik belangrik dat ons daar begin, dat daar geen misverstand kan wees, waar kom die oorsprong van lig vandaan? Eintlik moet ek sê, wie is die oorsprong van lig? Wie is lig? Dis Jesus en Jesus alleen. En dan wil ek nou beweeg na die lig onder die maatemmer gedeelte toe. En ons tref dit aan in Matteus 5. Nou wat ek gaan doen, ek gaan nou vir jou een vers, Matteus 5 vers 14 lees, spesifiek uit die boodskap vertaling, omdat dit so mooi vir ons daar verduidelik word. Julle is 'n lig vir die donker wêreld rondom julle. Hoor hoe skuif die hele liggedagte nou ewe skielik. Jesus sê, ek is die lig wat lewe gee. En dan die volgende oomblik, julle is 'n lig vir die donker wêreld rondom julle. Dit is wat ek en jy moet wees. Vandaar my vraag, jou lig onder 'n maatemmer? En dan die volgende woorde, almal moet kan sien dat jy glo. So hierdie lig in my, hierdie lig in jou, Jesus in my, Jesus in jou. Die feit dat ons Jesus Christus volg, dat ons hom aangeneem het as ons saligmaker en verlosser, dit maak dat die lig in my woon en dat die lig
in jou woon. Daarom het dit alles met geloof te doen. Dit is net gelowiges wat die lig van Jesus Christus in hulle het en wat die lig van Jesus Christus uitleef na buite toe. Julle geloof moet net so sigbaar wees soos 'n stad wat hoog bo op 'n berg gebou is. So wat is 'n ander eienskap van die lig in jou en die lig in my? Dis sigbaar. Dis sigbaar. Ek wil so ver gaan om te sê dis hoorbaar. Met ander woorde, wanneer ek en jy praat, dan is dit hoorbare lig. Wanneer ek en jy leef, ons dade, dit is sigbare lig, want dit is geloofsdade, dit is geloofswoorde, dit is waaroor lig gaan. So kom ek breek net so bietjie, kom ek druk net so vir 'n oomblik, daai pause knoppie. Ek sê altyd, as ek oor Jesus praat, en ek praat oor hom as die lig, dan skryf ek daardie lig met 'n hoofletter. So hoofletter lig. En dan hierdie hoofletter lig wat in my kom woon en in jou kom woon, en ek en jy wat sy lig weerkaats. Ek en jy wat toelaat dat sy lig deur ons skyn. Ek self is nie lig nie. Jesus in my is lig. Ek self is nie lig nie. Jesus in my skyn deur my, is hoorbaar en sigbaar deur my. Dis die klein lettertjie lig. Met ander woorde, ek praat altyd van die hoofletter lig wat vir Paulus getref het op pad Damaskus toe. En toe woon die lig in hom. En toe is waar hy ook al gaan, waar hy ook al beweeg, waar hy nou ook al op sy sendingreise is, en waar hy ook al te doen kry met gelowiges en ongelowiges, is dit net lig wat skyn en lig wat duisternis verdryf. Kom ons gaan aan met Matteus 5. En nou gaan ek vir jou so 'n kombinasie gee van die boodskapvertaling en van die 83 vertaling. Matteus 5 vers 15 en vers 16. Geen mens sit 'n lig aan en gaan steek dit dan onder 'n bed weg nie. Nou dis die boodskapvertaling. Met ander woorde, jy steek 'n lig aan en wat doen jy met hom? Jy gaan sit hom onder 'n bed. Die 83 vertaling praat doodgewoon hier van die maatemmer. Met ander woorde, sien in jou kop 'n prentjie van 'n lig en jy gaan sit 'n emmer bo oor die lig. Dit is die 83 se vertaling se beeld en die boodskap se beeld is doodgewoon sit dit onder 'n bed. Nee, 'n lig word in die middel van 'n vertrek neergesit, sodat almal kan sien wat om hulle aangaan. Dis weer die boodskapvertaling wat ek sopas vir jou gelees het. Die 83 vertaling sê nee, jy sit 'n lig op 'n lampstander, sodat dit wyd lig kan gee vir baie mense, en dat dit helder kan skyn. Dit is presies wat julle ook moet doen. So, wat moet ek en jy doen? Ons moenie ons lig onder die bed gaan sit nie. Ons moenie ons lig onder die maatemmer gaan sit nie. Ons moet 'n lig op 'n lampstander wees. Ons moet 'n lig in die middel van die vertrek wees. Moenie iewers in die donker gaan wegkruip nie. Julle moet soos 'n lig in hierdie pikdonker wêreld skyn. En daar word die wêreld vir jou baie mooi beskryf. Hierdie wêreld wat ek en jy in leef. As jy gewonder het, en ek weet jy wonder nie, is pikdonker. Dis vol duisternis. En wie moet die verandering bring? Wie moet die geloof leef? Wie moet die lig op die lampstander wees? Die lig in die middel van die vertrek. Ja, dit is jy en dit is ek. Julle moet soos 'n lig in hierdie pikdonker wêreld skyn. Ander mense moet uit julle woorde en dade sien dat julle God van harte dien. Is dit nie aangrypend nie? Dat God kies jou, gewone jy. God kies my, gewone Johan, wat partykeer voel, maar hoe is dit moontlik, met al my tekortkominge, en al my gebreke, en sekere gawes wat ek nie het nie, en dan staan hier, ander mense moet uit julle woorde, uit jou woorde, en dade sien, dat julle God van harte dien. Dis my verantwoordelikheid, dit is jou verantwoordelikheid, geloof wat sigbaar is, 'n lig in die middel van 'n vertrek.
nie iewers onder 'n bed nie. 'n lig op 'n lampstander, nie iewers onder 'n maatemmer nie. So sien jy die prentjie. Dink aan 'n ateljee. Byvoorbeeld, as hulle 'n televisieprogram opneem, of 'n televisieonderhoud opneem, byvoorbeeld. Dit is verskriklike skerp ligte. Dit is eintlik warm as 'n mens dit ervaar, as 'n mens dit beleef. So skerp is die ligte. Dis die lig wat ek en jy moet wees. Vergelyk dit nou weer met 'n kers. Niks fout met 'n kers nie. Want 'n kers verdryf ook donker, maar gaan sit nou 'n emmer bo oor hierdie kers. Dit kan 'n helder gloeilamp ook wees, for that matter, en gaan sit 'n emmer bo op hierdie helder gloeilamp. Nou wil ek jou terugvat na 2 weke gelede. 2 weke gelede het ek ook die voorreg gehad om te kuier by my liefste Kempton Kruin familie. Toe het ek 'n skrifgedeelte met julle gedeel uit Maleagi 4 vers 2. En ek wil jou herinner aan die woorde wat staan in Maleagi 4 vers 2. Want dit sluit verskriklik mooi aan by ons boodskap en ons tema van vandag. Maar vir die van julle wat my liefhet en aan my gehoorsaam is, sal my verlossing soos die son wees. Daar's geen skerper lig in die heelal. Die son van verlossing, die lig van verlossing, die lig van lewe. En ek en jy weet, wie is daardie lig? En dit is 'n hoofletter lig. Wanneer dit opkom, jaag dit die donker weg en gee lig. Daar waar die son se strale op 'n seer plek skyn, word dit vinnig gesond. Die strale van genesing. Die lig wat genees. So sal ek die nuwe lewe oor julle laat kom. Nou kom ons staan vir 'n oomblik baie prakties stil. Ek wil alles wat ons nou vir mekaar gesê het is dis skrifgedeelte op skrifgedeelte op skrifgedeelte. Ons het Matteus, ons het Johannes, ons het Maleagi. Maar kom ons vir 'n oomblik net weer staan net stil by die funksies van lig. Ek dink die heel eerste baie eenvoudige funksie wat almal ken en wat almal van weet is doodgewoon. Dit laat jou sien in die donker. Dit verjaag die duisternis. Dit verdryf die duisternis. Dit laat jou sien in die donker. Ek dink onmiddellik aan daardie skrifgedeelte in Psalm 119 dat u woord is 'n lamp vir my voet. U wys vir my die pad aan. Ek probeer die prentjie sien van iemand wat loop met 'n lamp en tree vir tree verder kan sien, om nie oor klippe te val nie, om nie te gly nie, om nie in water te trap nie, om nie in die gemors te kom nie, om nie seer te kry nie. Lig wys doodgewoon vir jou die pad. Jy sien in die donker. Dis 'n funksie van lig. Dink 'n bietjie, ek wonder watter mamas dalk spesifiek nou sal kan onthou. Klein babatjies wat onder die ligte in die kraamafdeling lê. Omdat hulle geelsig het. Ek sal dit nooit vergeet nie, een van ons 3 kinders wat ons groot gemaak het, was so onder die ligte gewees. Die kind se oë word so toegeplak. Dis nie 'n mooi prentjie om na te kyk nie, maar en ek sal nooit vergeet nie, my vrou was baie ontsteld gewees toe ons nou ons ou babatjie, ons ou pragtige babatjie hier onder die ligte sien. Maar die belangrike rol van daardie lig is dis genesend. Dis genesend. Dit maak die babatjie gesond van geelsig. En die verpleegpersoneel het ons baie gou gerus gestel, is eintlik baie lekker vir die kind. Dis eintlik baie lekker vir die kind onder die ligte, die warmte, die hitte. So ons moet nie bekommerd wees nie, ons moet kalm wees. Fisioterapeute sal onmiddellik vir jou kan sê, maar ons gebruik baie keer ligterapie. As dit kom by wondgenesing, word lig gebruik om wonde gesond te maak. En dan, ja, ons het hierdie harde pad gestap met ons eie kind. Depressie. Sonlig is baie goed vir mense met depressie.
Kom soveel as moontlik buite, kom soveel as moontlik in die son. Die Vitamien D is baie goed vir jou brein en is baie goed om depressie teen te werk. So weer eens, hoor die genesende, opbouende invloed wat lig het wanneer ons nou kom spesifiek by die funksies van lig. En dit is baie eienaardig dat depressiesyfers, en dis algemeen internasionaal, in die winter hoër is as wat dit is in die somer. En ek wil dit herhaal. Depressiesyfers in die winter baie hoër is in die somer. Hoekom? In die somer is dit baie makliker om buite te kom. Dit is nie koud nie, dit is heerlik. Jy wil in die son wees en dit is baie goed vir jou brein. Dit is baie goed vir jou gesondheid. Terwyl in die winter ons kruip binne in ons huise weg. Ons sit voor die verwarmers en ons sit met 'n kombersie om ons en ons kom nie so genoeg in die son nie. So maak 'n punt daarvan, ook in die wintertyd. Ons is nou in die wintertyd. Maak 'n punt daarvan om buite in die son te kom omdat dit so goed is vir jou. So daar's vir jou 'n paar praktiese funksies van lig. Lig is genesend. Lig maak gesond. Lig verbeter jou lewe. So kan ek aangaan. So kom ons begin weer by Jesus wat lig is. Dit is wat hy vir my doen. Dit is wat hy vir jou doen. Hy is die een wat genees, hy is die een wat gesond maak, hy is die een wat nuwe lewe gee. En nou kom sê hy, wanneer ek in jou woon, dan is jy die lig vir die wêreld, jy's die een wat die duisternis verdryf. Dit moet sigbaar wees, dis met woorde, en dit is met dade. Daar's tog een ding waarteen ek jou wil waarsku. Mens kry verskillende soorte lig. En jy gaan nou baie spesifiek, gaan jy nou na 'n prentjie kyk. Kyk na hierdie prentjie. En ek het nou baie spesifiek gaan kies in hierdie prentjie, dat jy verskillende soorte lig sien. Ek bedoel mense, as jy in 'n winkel stap en jy wil 'n flits koop, hoeveel soorte flitse kry jy nie? Klein flitse, groot flitse, flitse wat flouerig skyn, flitse wat omtrent spotlights is, dit is net flitse. Verskillende groottes en soorte gloeilampe. Dan kry jy die ateljeeligte. Dink aan stadionligte, by 'n cricketstadion, by 'n rugbystadion. Verskillende soorte ligte. Wat is my punt? Wat is my waarskuwing wat hierdie aanbetref? Moenie jou lig vergelyk met 'n ander persoon se lig nie. Dis my punt. Wees net lig. Of jy nou die kersliggie is, of jy nou die klein flitsliggie is, of jy nou die spotlight is van die rugbyveld. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor om waar jy beweeg, waar jy met mense in aanraking kom, om lig te wees. Moenie jou lig en hoe die Here jou gemaak het, kom vergelyk met iemand anders se lig nie. Sommige net nog 'n skrifgedeelte, Spreuke 12 vers 18. Praat sonder om te dink kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Hier is ek nou bietjie spesifiek aan die woordekant. Wyse mense bring genesing. Wat doen lig? Lig maak gesond. Lig bring genesing. Die son van redding bring genesing. En dit is hoe my woorde en jou woorde moet wees en ook ons dade. Weereens, om prakties te raak, want dit is vir my belangrik dat ons hierdie hele ligkonsep moet kan gaan leef na vandag. Ons moet nie net sê, dit is 'n mooi gedagte nie. Dit was 'n mooi boodskap nie. Nee, ons moet hierdie prakties kan gaan leef. So kom ons dink aan ons huwelike. Kom ons dink aan ons huisgesinne. Kom ons dink aan ons woorde. Kom ons dink aan ons dade. Is dit woorde van lig? Is dit dade van lig? Dink aan jou vriendekring. Is jy 'n lig in jou vriendekring? Is jy een wat die ander optrek en die ander opbou in jou vriendekring? By die werk, is jy altyd die pessimistiese, swartgallige een?
Of is jy die een wat in die duisternis dalk by die werksomstandighede lig bring? Dalk 'n spotlight is, dalk net 'n kersie is, maar daar's lig omdat jy daar is. Is jy iemand wat ander mense altyd seën en opbou en investeer in hulle en omgee vir hulle en hulle laat groei? En vir my belangrik hier, dit geld vir gelowiges en ongelowiges. Ons kan so veroordelend wees teenoor ongelowiges, so onnodig veroordelend wees, met ons woorde, met ons dade. Die Here wil dit nie hê nie. As jy wil lig wees, bou op. Woorde van hoop oor die toekoms, lig vir die toekoms. Ons is so pessimisties in Suid-Afrika. Om lig te wees is weer eens om positief te wees. Ja, nie onrealisties nie, maar vol hoop. En dan sommer net kindness. Is my so mooi woord, die woord kindness, wat vertaal word in Afrikaans met vriendelikheid. En my vrou help my nou die dag, sy sê probeer bietjie die woord goedheid aan ander. En dit het nogal sag op my oor geval. Om goed te doen aan ander. Die hele tyd, weer eens, by die huis, by die werk, by jou vriendekring, waar jy ook al beweeg. Of jy nou besig is met 'n kelner, of jy besig is met 'n petroljoggie, of jy besig is met 'n kassier in die winkel. Vriendelikheid, goedheid, kindness. Dit is wat dit beteken om lig te wees. En nou wil ek weer vir jou vra, hoe kan jy jou lig onder 'n maatemmer sit? Dis 'n vraag. Hoe kan jy jou lig onder die bed sit, waar in die middel van die vertrek moet wees? Onder 'n maatemmer in plaas van op 'n lampstaander, waar dit die hele wêreld verlig? Ek dink na vandag verstaan jy wat die skrif vir ons daaroor sê, en ook die praktiese implikasies, die hande en voete implikasies van lig wees, en hoekom ons daar's geen manier wat ons lig onder 'n maatemmer kan sit, wil sit of gaan sit nie. Kom ek bid vir jou. Here, dankie dat ons die voorreg het, U wat die lig is wat lewe gee, dat U lig deur ons skyn, dat ons U lig kan weerkaats in hierdie wêreld. Here, dat die lig in ons duisternis kan verdryf in hierdie wêreld. Dankie, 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 dat U vir elkeen van ons daardie status, daardie identiteit en daardie rol gee. En ons kom kies vandag, Here met ons hele hart, kom kies ons, om dit voluit te gaan doen, en voluit te gaan leef. Amen. So, daar's 'n lekker uitdaging vir jou, en daar's 'n lekker uitdaging vir my. Woorde en dade van lig. En dan 'n voorreg om die Here te dien met ons dankoffers. Om ook lig te wees met ons finansiële bydraes wat ons gee vir die Here. En julle sal altyd daai woorde uit my mond uit hoor. Ons gee heel eers vir die Here. Daarom gee ons vir die kerk, daarom gee ons vir die gemeente. Sodat die gemeente en kerk, waarvan ek deel is en jy deel is, kan lig gaan wees in hierdie wêreld. Julle ken nou al die verskeie maniere wat ons kan gee. Kom ons gee met oop harte. Kom ons gee met oop beursies. En ons wees lig in hierdie wêreld. En wat 'n voorreg om jou te kan kom seën. Met die liefde, die oneindige liefde, die onvoorwaardelike liefde van jou Vader. Om jou te kom seën met Jesus se vergifnis en verlossing en vrymaking. Jesus die lig wat die duisternis verdryf, ook in jou lewe. Om jou te kom seën met die Heilige Gees, wat elke tree saam met jou gee. Amen. Sal jy my arm vashou, my kop wil ver